Liewe vriende, op hierdie woensdagoggend wil ek met jou gesels oor hierdie week se tema, hoe ervaar en hoe hanteer ek terugslag. En ek wil onmiddellik vir julle sê, baie mense kom sien my en dan gebruik hulle die woorde, Fani, daar moet asseblief tog net nie nou nog so iets my gebeur nie, of want ek sal dit nie kan hanteer nie. Of daar moet nie nou, ek is nou broos, daar moet nou niks sleg met my gebeur nie, want ek sal dit nie kan hanteer nie. Vriende, dit is bloot net nie waar nie. Dit is wat jy vir jouself sê en soms glo ons dit ook. Maar die Here help vir ons om klomp terugslaan ons lewe te kan hanteer. Want 1 Korintiërs 10 vers 13b sê God is getrou. Dit moet jy altyd hierdie week onthou. As daar slegte goed oor jou pad kom, sê vers 13 vir ons verder, sal hy ook vir ons die uitkoms gee sodat ons goed kan weerstaan. So vriende, moenie vir jouself sê, ek is op my laaste of my einde, ek kan nie meer nie. Jy kan nog baie. En daarom wil ek vanoggend met jou praat oor die tweede ding van terugslag. 'N Terugslag bring duidelikheid aan ons. Dit bring duidelikheid. As jy terugslag ondervind, het jy keuse. Jy kan kies hoe jy op omstandighede wil reageer. En hierdie keuse maak die verskil. John Maxwell het op stadium gesê, failure is simply a price we pay to achieve success. Ek wil herhaal, failure is simply a price we pay to achieve success. If we learn to embrace a new definition of failure, then we are free to start moving ahead and failing forward. Met ander woorde, dit is vir ons verseker op ons pad van ons lewe, dat ons gaan foute maak, dat daar terugslag gaan kom, dat ons lyding gaan moet verduur. Maar vriende, en dan voeg John Maxwell by in sy bekende boek, hy sê, life is 10% of what happens to me and 90% of how I react to it. Ek wil net herhaal, life is 10% of what happens to me and 90% of how I react to it. En daarom het ons altyd die keuse, en dit is die tweede ding wat ons vandag leer, is dat in terugslag word ons duideliker oor die lewe en die pad wat ons moet stap. Ons definieer goed beter. En daarom moet ek en jy nie altyd terug weghardop of terugduins van terugslag nie. En dat ons die 10% is wat gebeur met my en 90% van die lewe is hoe ek daarop gaan reageer. Mag die Here vir jou help ook om in hierdie week, wanneer ons besig is met die terugslag van die lewe, vir jou help dat jy sal sê, maar dit gaan eintlik oor hoe ek reageer op hierdie terugslag. Die Here seën vir jou vandag.